Wanneer ons iets probeer doen en ons kry dit nie reg na die eerste of tweede probeerslag nie, wat doen ons dan? Gee ons op? Somtyds. Maar eintlik, as ons mindset reg is, as dit wat ons wil doen ons na in die hart lê, dan is daar nie plek om op te gee nie. Jy weet, dit wat jy probeer doen, jy doen dit omdat jy deursettingsvermoë het. Jy doen dit wat jy weet jy kan sukses behaal. So ek wil jou vandag aanmoedig. Dit wat jy beoog om te doen, dit wat jy weet jy kan 'n sukses van maak, dit wat jy weet gaan 'n goeie uitkoms hê. Hou aan. Hou aan probeer. Daar's nie plek vir opgee nie. Doen jou beste. Gee jou beste. En onthou, probeer is die beste geweer, soos die spreekwoord sê. En dan ook sê hulle, aanhouer wen. En soos die Engels een sê, practice makes perfect. Die feit dat jy aanhou probeer, die feit dat jy nie gaan opgee tot jy reg gekom het nie, wys al klaar hoe ernstig jy is oor dit wat jy aanpak, daai taak wat jy doen, dat jy dit gaan doen met uithou vermoë en deursettingsvermoë. Al kom daar uitdagings, jy weet, jy is sterker as om net op te gee.